Teen hierdie tyd is julle dag nou lekker georganiseer, julle het 'n program, julle weet wanneer doen julle wat, maar die vullis is besig om op te hoop. So hier is die tyd om jou vullis te begin sorteer vir herwinbaarheid later aan. En 'n mens besef dit nie altyd nie, maar om vullis te sorteer is 'n voorvaardigheid vir lees en skryf. Dis om jou letters uitmekaar te kan ken. 'n Mens noem dit visuele persepsie, analise en sintese. So wanneer 'n kind met of 'n groot mens by die asblik kom of die vier soorte groepe is tipies papier, skoon plasties, want mens kan later iets daarmee doen, glas en dan ander vullis. So daar's sulke vier goed. So mens moet bepaal waarin gaan ons dit sit en dan wat gaan later daarvan word. En dan wanneer jy jou vullis gaan weggooi, stuur 'n kind, stuur 'n kleiner kind en dan moet hulle gaan kyk. Hulle moet lees in watter een, nie daar staan opgeskryf nie, hulle moet kyk, maar dis lees. En dan moet hulle hier kyk. Dis visuele analise, sintese, dis kognitiewe analise, dis hoë kognitiewe vaardighede wat ingespan moet word voordat hulle moet weet waar moet watter vullis geberre word. Dis regtig belangrike vaardighede, mens moet dit nie onderskat nie. So, en as jy in 'n kompleks is, moet mens ook kyk, waar gaan dit van hier af verder? Maar volgende keer meer daaroor.